Môre julle. Môre. Eerstens wil ek net dankie sê dat julle saam met my werk vandag. Beteken baie vir my, soos wat julle eksamens skryf, moet ek ook ongelukkig eksamens skryf. So julle almal weet ek is meneer Frans van der Brouw. Ek wil net 'n paar reëlings tref soos wat ons vorentoe gaan. Ek het almal al vir julle genoem dat ek glo dat geografie en sosiale wetenskappe 'n praatvak is. Ons praat met mekaar. Maar as ek praat, dan respecteer jy my en bly stil, maar ek gaan jy genoeg tyd gee en vraag dat jy ook praat. Okay. Jy sal sien, ek het jy notas gegee. Draam asblief om, moet nog nie kyk na die vraag nie. Gebruik jy achterkant van die papier om notas te neem van die voorlegging of die presentation soos wat jy sê, sodat ek aangaan. Partij van jy ken al die werk, jy het al genoem. Asblief as jy by groepswerk kom of kom by klasgesprekke, neem deel, kom ons leer allemaal saam, kom ons word allemaal slim. Maar dan wil ek ten weer eens dankie sê vir die geleentheid, jy is allemaal baie slim en mooi kinders, dit is vir my voorreg om hier te wees, en ek het dit geniet, so ver geniet ek met krik, en ek like het om hier te wees. En dan wil ek jy net in, juffrou het jy klaar gesê, jy net dat daar is een bykie van een groepsaktiviteit aan die einde van die dag. En as jylle praat en jylle steek hand, onthou jylle asblief gee my jylle name, ek is nog nie lang genoeg hier, so ek wil soveel as moontlik name leer ken, ok? Ok, so ons gaan vandag begin met GES, jylle allemaal het dit al gehad, wie weet wat die afkorting voorstaan? Geografische inlichtingstelsel. Ok, wat is jou naam? Franco. Geografische inlichtingstelsel, dit is raar. Maar wie voel dat GES net een moderne ding is, dat dit net ontstaan sêder rekenaars aan bewind is. Wie kan aan een baie vroeie vorm van GIS denk? Kaarte. Maar stel jy my klaar as ek vir jou sê, die oermens het GIS ook gebruik. Ja. Hoe denk jy? Want hulle het seker op boote na lande toe gegaan en dan het hulle kontourlijn en goed op kaarte gekeken. Dit het net baie langer vat. Frank Amper, ja? Arama, meneer, wat het die wees in bouw wat jy bijvoorbeeld die sender kruis gebruik om te kyk waar sy? Ok, dis navigation, hulle het ook kaart. Ek gaan vir jou nou een prentjie wees, dan moet jy vir my sê, wat is hier die prentjie? Kan jy nie sê nie? Was dit nie soos hoe hulle contourlinge geteken het en gebruik? Is dit nie een rotskilder? Want hy het die grotte so geverf in mure. Wat het hulle altyd geverf in mure? Hulle het mense geverf, wat het hulle nog geverf? Dieren. So, kan ek sê dat hulle die vroegste GIS het vir hulle vertel dat daar beskitting is, dat daar voedsel is, dat daar water is, en onthou die stam het van heen en weer getrek van een plek na ander. So dit was hulle vroege vorm van GIS, waar hulle inlichting oorgegee het aan ander mense. So hulle het daar geblei, hulle het geëet, hulle het gejag, hulle het water genaal, hulle het families groot gemaakt, en soos wat sy sien of verander het, het hulle aanbeweeg, maar dan het hulle hierdie skilder achtergeleid, dan die mens wat na hulle gekom het gesê, ok, hulle, hier is dieren wat hulle kan jag, daar is water wat hulle kan druk, daar is beskitting. Verstaan jy hoe gie is al van oertuie af saam met ons kom? Ja. Ok. Ok, so, maar, Frank, weet, Frank, jy het gesê kaart, nee. Frank, was recht, daar is een kaart, so, hier is in Engels noem dit navigation, of navigatiekaart, en ek wil vir julle vraag om my elkeen een voorbeeld te gee hoe ons afstand, ligging, richting en naam op die type kaarte kan kry. Iemand van afstand? Ja, blokkies. Die blokkies sê ek aan afstand, maar ek sal sê die blokkies is meer ligging, nee. Want die ligging bestaan uit wat? Enig iemand? Koordinate, waar is het bestaan koordinate? Breedte en lengte lijne wat kruis. Dis lengte lijne en breedte lijne, nee? Ok, jammer, jy meet lengte lijne en breedte lijne in minuut, grade minuut en secondes, maar die koordinate is lengte lijne en breedte lijne. En natuurlijk die richting natuurlijk met die kompas, en die naam is natuurlijk soos wat hulle ontdek het, die reviewe, het hulle gesel af langs die continente en hulle die profiel of die terrein, die topografie, die mooie geografische naam van dit, is die topografie waargeneem, nee. So sien jy hoe het GIS geëvolueer,
Dat dit was eerst was al net tekening teen die muur soos wat jy gedoen het as jy kinders en jy maak gee hulle pak slaag, moenie op my mure teken nie. Toe het hulle kaarte begin maak om van een plek na ander te beweeg deur middel van afstand, plek, rigting en naam te kweek. En wie van julle kyk nuus? Gereeld. Wie kyk gereeld nuus? Dit is belangrik. Waar staan nou 'n groot oorlog op die oomblik? Israel. Okay, so. Wat 'n foto is hierdie? Wie kan vir my probeer beskryf wat hier aangaan? Is dit nie meer soos waar hulle nou die dubbel A gereed probeer om die vliegtuig te loop te skiet? Ja, hier is nie regtig vliegtuig nie, wat is hierdie? Missiele. Patrone. Missiele. Dis missiele wat geskiet word, wat is hierdie? Is dit nie vlees nie? Dit is amper soos vlees, steek asjeblief jy hand op in die naam, ja? Dit is nie soos Iron Dome, maar die missiele. Ja. Ja, so, maar denk jy hierdie Iron Dome bekeer al hierdie missiele? Nee. Wat gebeur met dit? Dit slaat bewoonde areas, nee. En kyk hoe naby is hulle eintlik aan mekaar. Dis die Westbank en Tel Aviv is aan daardie kant. Julle weet Tel Aviv is die hoofstad van Israel, nee. Ja, ja. So, nou hoe weet ons wat se impak hierdie oorlog het as ons nie daar kan gaan en het, dis onveilig vir ons om rond te beweeg. Miskien lugwaarneming en so aan. Lugwaarneming. Afstand na waarneming. Dankie Frankie. Enig iemand anderste? Nee. Ok, so ons kan foto's daarvan neem, maar het ons enige ander data? Ja. Wat? Jy kan kyk hoeveel mense gaan dood en statistieke okay. En so. Dankie Frankie, maar nou gaan jy vir so 5 minute stop. Ek wil hê die res van die klas moet ook deelneem, nee? Maar jy is reg, jy is 100% reg. Ons, as het nou die link gewerk het, die link werk, nee, ek denk die link werk nie, kom ons kyk gauw. Nee, link werk nie. So, maar as die link gewerk het, ek sal vir julle die webtuiste se naam op Google Classroom sit, dan kan jy na hierdie, so, GSK toe gaan. Sien jy, hier is 146, daar is 10, die nommer staan. Dis hoeveel missiele getref het aan daardie kant. En op die webtuiste, as jy afboor, dan kan jy sien die geslag van die mense wat afgesterwe het, hoeveel mense het afgesterwe, wanneer hulle afgesterwe het, en hoeveel mense het in die plek geblei. So, hoekom dink jy is hierdie type data noodsaaklik? Wat al type organisaties gebruik het? Koos gebruik hierdie kant nie, ha? Ja, sê het harde dat hulle ook hoor? Die Rooi Kruis, nee. Die Rooi Kruis, waar hulle wil weet wie het medische sorg nodig. Hulle, wie weet wat die Rooi Kruis is? Jy, ja? Naam, asblief, naam. Ben, dit is wereldwinstellingsorganisatie wat medische dienste verskaf van mense wat krisis van bedoeling of oorlog vir is. Dit is Denny, nee. Ja. Dit is reg, ja. Maar as het nie die United Nations gestel? Dit is onafhankelijk. Jylle weet wat die chappie feit is, pardon jy vraag af, nee. Ja, het jylle geweet die Rooi Kruis, wat hulle het, hoekom het so groot op gebouwe en klinieke en skole ver? Nee. Dit is eigenlijk wetgeving, internationale wetgeving, dat wanneer, tydens oorlogtye, mag die mense wat konflik het, nie hospitale, skole of weerbare mense teiken nie. So, dis ken die Geneva Convention, en as jou land gevang word, dat jy skole en klinieke en goede bom, dan vat hulle jou na die Haag toe, na die kriminele hof, dan sê hulle jy het war crimes of crimes against humanity gepleeg. Maar dan verloor jy jou nie. So sê nou maar, jy skiet medics en so aan in die oorlog, dan verloor jy jou beskerming vir jou medische personeel wat dan kan ander mense helpen. Ja, dit is so. Maar die ding is dat jy sal ook vind, aan die einde van die konflik dan die persoon wat skuldig vir, ja, wat jy naam nou weer? Arjan. Ja, nee, die al, van allemaal leer. Maar weet jy die hele crime ding van die oorlog? Ek denk nie hulle gee waarom om hulle nou crime plekels nie, want die doel is nie oorlog te sê, wanneer dit is. Ja, maar die Geneva Convention, die ding is, maak nie saak of jy wen of nie, aan die einde van die konflik, as daar nou vrede is, dan die persoon wat skuldig is aan die war crimes against humanity of die war crimes,
dan word, een land word beboet vir dekades lang, dat hulle moet afbetaal, skadevergoeding aan die ander persone. En ek praat dit nie, dis nie 10 rand nie, dis biljoene en biljoene dollars, wat is vir skadevergoeding, wat hulle moet help met die hervestiging van families, die bou van infrastructuur en goed soos dit. Okay. So ek moet voordat ons daar geraak. En is meneer geweer verkrachting van soos vrouwen, sê maar, soos die Anglo-Boere oorlog, dis nie een crime against humanity, dat as jy soos mensen se vrouwens en so aan verkracht en voorwil mense te breken, so, dis nie een crime against humanity. Ek weet nie of ek saamstem met Jan, wat jy dit gehoor? Nee, dit is nie een crime against, soos, dis nie wetgeving dat het soos, dis nie een van die war crimes nie, jy kan het doen. So, dit gaan nie over meer saamstem nie, dit is soos een wet, jy kan dit doen. Dit is... Hulle kan dit doen, ek weet nie of hulle mag doen nie, maar kom ons praat later daar oor. Dankie Frankie, jy lig een baie belangrike aspect van oorlog, die morele aspect daarvan. Dit maak nie saak of jy recht of verkeerd is, wat er kan jy beklein nie. Oorlog of konflik in my oor is nie recht nie. En die dade wat mens doen terwyl daar konflik het, die ding is dat ons is mense, Ons weet in ons binnenste wat recht en verkeerd is. Maar ons, dit is nie vir ons om te oordeel nie, ons is geograwe, ons kyk wat gebeur daar buiten in die wereld, en ons observeer en ons neem patrone waar. En ons probeer oplossings skryf vir die probleme wat ons wel sê. Maar baie dank dat jy het opgelig, Frank, is baie belangrik. Ok, so, maar kom ons gesels bykie verder, kom jylle, kom kry bykie energie. Weet al Uber Eats, Uber en Google Maps gebruik? Ok, allemaal. So, Danny, verduidelik my hoe dit werk. Meneer, dit is basis wat jy nou ons gaan hier gebruik die beeld. Dan sê jy nou op een kaart met jy gee wat jy wil rij, en dan gebruik jy daar kaart meer tot op jou destinatie te vat waar jy wil uitkom. Ja, so, hy het een basiskaart wat jy nodig het, wat richting, afstand en plekke, posisie aanbeur. Dan gebruik hulle ons die navigasie van die kaart om daar uit te kom, nee. So, dit is reg, ja. Weet al Pokemon Go gespeel, Juffrou Konita het vir my gesê, dit is miskien bietjie, dit is die ouwe garde wat het gespeel het, maar weet al Pokemon Go hier gespeel? Op laarskool. Kijk, hoe het julle Pokemon Go gespeel? Rondgeloop. Sorry? Rondgeloop. Maar na spesifieke plekke toe, of hoe ja, het dit gedaan? Jy het geloop na soos een pokestop toe, wat sê nou maar die kerk is van die gemeente, of die kerk van die gebied, en so aan in gym die tegen fight, maar dit, jy moes baie rondloop, en dit het kaarte die hele tijd gebruik in jou huidige location. So, dat was een geografische aspect daarvoor, dat jy koordinate gehad, want jy, as jy Charizard wil heen, moes jy daar aan te loop, en jy moes daar foto gaan neem met, ja, ek is nie cool genoeg vir die duimies nie. So ek weet net van dit, ek het Lighty en die dokter, so hulle speel dit. En dan moes jy na spesifieke plekke toe gaan om hulle te upgrade, nee, om hulle te train en goed soos dit, nee. So dat is een hele navigasie van een plek na ander plek toe en hierdie rondloop het een geografische aspect daarvan gehad, nee. Okay? Dan wil ek julle vraag, wie gebruik publieke vervoer? Ja, Franke? Nee, na die publiek nie maas is Uber, dit is in een mate publieke vervoer. Wie gebruik het al die geldtrein gebruik? Dan het hulle publieke vervoer al gebruik, hoor. So, en hoe werk dit? Waar bou hulle op en waar sit hulle paaie en waar sit hulle trein en al die goed in? Hoe bedoel men dit? Wat soort type gebiede gebruik hulle treine? Wat kom langs die vervoernetwerk? Ja, wat kry jy? Kry jy skole, kry jy kerke, kry jy klinieke, wat kry jy alles? Nee, dit is paard bezighede. So, dit is bezigheidskerns, wat in mekaar verbind is, wat nog? Winkelcentrums, wat jy nog? Shine. Ja? Shine, dankie Shine. Ja, en my rambal, en nog iets? Wat van, ja? Lughavens, ook vervoerhubs, nee. Wat van skole, kerke, klinieke, hospitale? Konferensiekamers. Konferensiekamers kan jy saam met besighede in sit. So jy kan jy sien dat, maar dink jy dat dit net gebeur of is hierdie plekke beplan langs die routes? Beplan.
Nie, meneer, want dit was in die begin beplan, maar soos baie gebiede en gemeenskap het baie uitgebreid, so dit is nie meer waar het veronderstel was om, sê maar die kerk was in die middel van die gemeenskap, maar omdat die gemeenskap baie uitgebreid, is hy nou nie meer in die middel nie, so dit was voorheen was het beplan om op een sekere punt, maar nou bou die mense net waar hulle kan. Ok, maar Franco, hoe pas ons samelewing dan aan as die plekke verander? Jy ry bietjie verder. Of jy gebruik ander vervoer, nee. Ja, of jy gebruik jou eie kar, of jy gebruik een bus, of een ja, van een bus, ja. Maar Japan, en goed, hulle maak juist private vervoer hier, so dat jy... Ja, hulle het ons een lottery, wat jy wen om, jy krijg een nummerplaat door een lottery. Maar wie was dan in Engeland gewees? Ek op die underground, wie was op die underground? Dit is my, dit sla my altyd stom as ek daar denk. Dit is een klomp gekleerde lijne, die kaart is een klomp gekleerde lijne, met een paar name op, maar jy weet ten alle tye waar jy is en waar jy gaan, as jy kyk na wat sy kleer en wat sy naam jy wil wees. En die ding is dat die treine is nooit laat nie. Hulle is tot die sekond, twee sekond is daar, so dis basis die hartklop van die stad, jyn en weer. En wie van julle laatste vraag hou, sy ouders het nader na hierdie gebied toe getrek, so dat hulle hier kan school gaan? Ek het van Johannesburg afgetrek. Om die school te kan gaan? Ja. Ja, wie nog? Yes. So, sien jy, al is jy nie, jy raak allemaal sy leven. Of het nou bewustelik is, dat jy kies, jy gebruik die vervoersysteem, of jy gebruik Uber iets, of jy gebruik die Google Map, of selfs as jy noodzakelijk, een sekere vervoerroute moet gebruik, of jy moet na een plek toe trek, sodat jy na die school toe kan gaan. Want wie weet van julle hoe mens eindelijk in die school gesit word? Hoe die departement bepaal waar die school is? Nee, ek val oor die radius waar jy blijf. Ja, okay. En soos goed soos... Jy vraag. Skole wat soos baie kinders koop, dan partykeer dan van die plek die kinders wat in haar gemeenskap is, om in haar school te wees en so. Die departement het so'n systeem ingestel om baie kinders te kan akkomodeer. Ek weet nie van jy, of daarvan jylle is in jy huis, waar jylle werkers, van jylle huishulpe en jylle tuiniers, jy ma of appa of wie ook al gegaan het, jy oma of opa, wie ook al hulle dienst neem, dan gegaan het, kan ons hulle asjeblief hulle adres op die aanzoek sit, want dan kan hulle na beter skole en goed toe gaan. Weet het al so beleef? Daarom kan. So, sien jy, dis jy het nie altyd een keuse of GIS impact het nie, of jy dit nou wil deelneem aan die systeem, of nie, jy word, daar word keuses vir jou gemaakt, ten opzichte van waar jy bly, en wat jy nodig het. Okay. Ek wou net hierdie gesprek gebruik het om te wys, dat mense nie altyd die keuse het om deel van die systeem te gewees nie. Daar is mense en systeme daar buiten wat keuses namens jou maak op die einde van die dag. So, hier is 'n kaart wat ek in 2 jaar gemaak het. Ek wil net so 'n basiese proses, want GIS is 'n proses, jy het insette, jy het proses en jy het uitsette. Die insette is nou natuurlijk die versameling van databronne, die processe is die organisatie van die data, en die uitsette is as jy nou digitale kaart online sit of jy druk een. Maar bijvoorbeeld, ons het een probleem gehad, of die taak was vir ons moet tussen Zanier en Letaba een kraklijn instel, maar hy mag nie 10 kilometer, meer as 10 kilometer van die hoofsnelweg wees nie. En jy sien jylle al hierdie verskillende type kleren? Kom. Dit was type gras, vegetation, type grasse. Maar partij grasse is beskermde grasse, so jy mag nie dat bou of grou of enig iets is dit nie. So, ons moet al hierdie faktore in acht neem om te beplan waar ons hierdie kraglijn gaan sit. So, GIS is die instrument wat ons help nie net om ruimtelike probleme op te los nie, maar die beste moontlike oplossing te vind vir 'n probleem in ons samelewing. Is julle by met my nog? Ja, maak ons so, ek wil kyk of haar pols is. Ja. Ok, kom ons beweeg aan. Ok, ons gaan gauw bespreek, ek weet dis per se ding vir baie van julle. Ons gaan kyk wat geografiese inligtingstelsels is. Ons gaan kyk waarvoor die, ons gaan na elke komponent van die afkorting kyk. Ons gaan kyk wat se komponente dit vorm, daar is 5 komponente, belangrike komponente. Daar ek gaan julle metafoor leer wat julle vinnig kan onthou vir die toekomstige vraag. Dan gaan ons kyk na die inligtingsbronne van GIS of geografiese inligtingstelsels, die primêre en sekondêre
inligting en bronne en ons gaan hulle met mekaar kan vergelyk. Dis so een ons drie punte wat baie belangrik is. Dan kom ons terug na afstandwaarneming toe waar ons vroeger gepraat het, die aktieve en die passieve afstandwaarneming. Ek gaan vir julle daar ook sommer 'n triek. Bless you. Dan gaan ek julle sommer ook 'n triek leer om dit te onthou. En dan gaan ons kyk na ruimtelike en nie-ruimtelike data, as ook metadata. Wie weet wat metadata is? Nee, dan gaan jy iets niets leer. Dan gaan ons vector en rasterdata vergelyk en dan gaan ons net gauw kyk na nie-ruimtelike of die lelike woord van nie-ruimtelike is attribuut. Dit kom van attribute af. Wat is attribute in Afrikaans? Nee, wat is dit? Wat verduidelik dit? Wat sê die woord attribute vir jou? Iets waar iemand of iets beskryf. Ja, dis beskrywing, dis 'n kenmerk, nê. Nee. OK, so kom ons gaan aan vir julle wat gewoond is aan juffrou se notas. Hier is 'n breinkaart wat julle jammer, Franke. Wat sê? Ek gaan ons gebruik dit in. Nee, julle moet dit gebruik. Julle gaan juffrou se hart breek. Nee. Kom julle, so maak notas vir jouself. Jy brein daar. Ok, dis gaan genoeg jylle focus hou. Dis belangrik. Okay. So, wat is die ES? Wie weet waar hierdie foto geneem is? So, wat lyk dit? Ja, is dit nie in Australië? Nee, dis nie Sydney of iets soos dit nie. Ja? Dis New York. Dis Manhattan hierdie. So, hoe weet jy dis 'n stedelike gebied? Dis huise. Kyk na die geometriese patroon. Is dit anorganies of organiese patrone daai? Anorganies. Hoekom is dit anorganies? Want dit is simmetries. Dis blokke, nee. Dit kom nie natuurlik in die natuur voor nie, nee. Maar gaan jy nou landelike patrone wys wat meer natuurlik is, maar jy kan nog steeds die mense invloed daarop sien. So geografie is die fisiese wêreld buite met patrone. Daar's fisiese patrone wat ek kan waarneem. Die inligting is data wat versamel is en geïnterpreteer is. Hoekom is dit belangrik dat ons moet data interpreteer? Ons het seker hand op sê wie jou naam? Ariana. Ariana, sy herhaal dat die hele klas hoor. Ons kan nie eintlik veel doen oor die data wat ons net so kry. Ons moet nou nog 'n afleiding maak om seker te maak ons kan kry uit dit soos en die feit is, baie van die mense wat nou hierdie geswat het, nie kan dit nie interpreteer nie, so die mense wat... Ons gaan nou daarby kom as ons dit gebruik, ja. Maar jy is reg, Franco, jy is baie reg. So, as ek net vir julle sê rooi. Lekker kan mooi. Rooi wat? As nou by jou, Franco. Rooi is mooi. As die informatie moet mening hê aan die persoon. Soos hy sê nou, dis mooi. Iemand anders kan verskillende interpretasie daarvan hê. So enige inligting of data wat jy vir die persoon gegee word, moet spesifieke konteks en mening hê. So jy wou sê Franco? Ek wou sê as ek dink aan rooi dan sien ek meer nou meer rooi. Ja, of rooi nie gesag, ek kry nie genoeg suurstof nie, nee. Okay. En natuurlik stelsels. Die rekenaar die stelsels is natuurlik ons rekenaar tegnologie. Dit is ons selfone en GPS. Waarvoor staan GPS? Ja? Denny? Ja, waarvoor gebruik ons dit? Oor alles. Om die kaart te kry. Die kaart. As mens ry normaal weg om op pad. As mens ry, loop, swem of... Ja, dit is belangrik dat julle moet onthou, julle asblief fokus net gauw, asblief. Dit is belangrik omdat GIS dieselfde komponent as ander inligtingstelsels het. Dit help ons om data te versamel, te berg, verwerk en proseseer om kaarte te trek, né? Nee? Waarvoor gebruik ons daai kaarte? Ek het vir julle 'n foto gewys van wat ons gedoen het. Is dit die vorige een? Waarvoor gebruik ons die kaarte? Om oplossings te kry en daar staan hy. Keuses te maak. Ingeligte keuses te maak. As jou 'n pa of ma in die kar klim vanmiddag en as hulle is nie lus vir die verkeer of die highway nie, wat sit hulle in hulle GPS in? Vinnigste manier om. Ja, so dit help ons om keuses te maak en oplossings te kry, nê? Nee.
Oké, okay, so hier is een voorbeeld wat weer NASA in 2002 geneem is. Hier kan je zien die patronen, dat is nou weer wel landelijke gebieden, bewerkte landen. Maar je kan zien dat die daar menselijke impact op. Hoekom? Dat is geometrische patronen. Die natuur groei wil. Dat is niet sommer net wat je geometrische patronen krijgt. Oké. Okay. Oké, okay, nou kom ons bij die inlichting van die geografische inlichting. Ek dink dis een goeie keuse, dis een goeie vraag. Wat die inlichting kan ons van hierdie kaart af kan kry? Juffrou, het julle geleer om te lees? Kyk bosse velde, kyk bosse velde. Wat, wat sê die velde vir ons? Dis waar sport meestal voor. Kijk, julle is een sportieve school, julle acht sport hoog. Wat? En ons afveiligheid ook, want die sport het geen soos gebouwe, of die veld het geen hoog gebouwe en so aan nie, so as wat rampe is, dan kan jy op die veld gaan staan en daar al geen gevaar om jou is. 100%? Wat van die type sporte? Ons kan sien ons atletiek van aan. Dat is atletiek, dat is rugby, dat is cricket, dat is hockey. Wanneer? Dat is netball en tennis. Dat is netball en tennis, so, dat sê jy een bietjie meer informatie oor die area, dit is een school. Ons swim. Is dit een groot school of een klein school? Het is een klein school. Hy is groot, nee. So dat jy kan aanneem, daar is baie kinders in die school. Waar is ons? Op die oomblik. Ja, nee, ons is net daar. Wat verder kan jy sien? Kijk na die gras en die bome en goed, wat anders kan jy achterkom? Plante groei is goed. Nee, dit is dood. En die foto is dood. Gebouwe nie, soos by die velde. Oké, so wanneer is dit, ja? Ja, dat is een ander ding. Ek vraag uit soos like Karel, dan hierdie land sal het nou bome en ander, en dit is soos een... Baie plek, nee. Dit is iets van die ander klas, maar nie is, ek het nie eens achtergekom, nie, baie dankie dat het uitgewees het. So, wat is seisoen is hierdie gedeem? Dit is die winter, die gras is dood, daar is nie, dit is val en goed. En is dit... Sorry? Nee, die boom nie blare nie, wat nie wel ekste. Ja, maar nie alle bome verloor hulle blare in die winter nie. The deciduous trees en evergreen trees, ja. Evergreen trees. Julle fokus net asseblief. Is dit gedurende in die weegstaag, is dit oor vakantie geneem? Ek sê dit is oor een naweek of een vakantie, want as die kinders wat rondloop het. Ja, maar dat is iets rarig karre nie, so ek sal ook sê dit is oor een vakantie geneem, nee. Want oor een naweek sal jy nog een of twee karre hier kry. COVID-tijdperk. Kan wees, ons is een lang druk hier onder COVID. Maar was hierdie bome al daar laas jaar nog weg? Ja, want hulle is nog hier nog in stroop. Dan is die kans baie goed dat hierdie in die winter laas jaar geneem is. Toen met hier lockdown of iets is dit. En natuurlijk, dan die stelsels waarvan ons gepraat het. Die mense is nodig om die stelsels, mense is baie belangrijk component van GIS. Dat hulle moet hulle ontwerp het, want hulle, ja, is voor ontwerp rondom die, sorry, ja. Jy is raak. Ja, maar is onder die boom, man. Julle sal nou beter weet as ek, want julle is langer hier. Nee, maar jy sal nog sit die bad boot. Jy sal nog sit die bad sien. So. Meneer, hy is raak. Want jy raak? Ja. Daar by die kantoor se kant, sien jy nie die tydelike klas wat nie op is daai kant. Ok, so ons weet nou, geografische inlichting selfs het een geografische aspect ookom, dat die fysische wereld al buiten wat patroon het. Ons het die inlichtingstelsels wat geïnterpreteerd moet word, so dat een mening vir ons moet hee, en dan het die natuurlijke stelsel self, wat die infrastructuur van cellfone, satelliete, al die GPS monitors en goed al buiten, wat nodig is, nee. Ons gaan nou aan die... Ok, dankie dat julle terugkom het, ons is gereed om verder te gaan na die pauze gauw. Ek wil net gauw kyk hoe geografische inlichting self al voorgestel word op een kaart. Natuurlijk, ons allemaal weet dat dit in laag opgestel word, dat jou basiskaart gewoonlik een foto is van een satellietbeeld of een lichtfoto of een lichtballon, wat onder is, dan word die laag opgebouw. Soos bevolking, jy krijg bevolkingslaag. Wie sal dit, wat die type organisatie sal dit gebruik? Die regering, nee. Om te kyk waar moet hulle skool opzit, waar nie, waar moet hulle centrum, winkelcentrum opzit. 100%. Ok, onthou om jy handen op te steek, asjeblief.
Maar baie dankie, dit is 100% reg. Hoe sal drainering, as ons praat van drainering, waarvan praat ons? Die drainering is die feit, sy sê nou maar het drain en daar so stromings, waantre die water gaan, so dit okay. Pas in water weer. Is ek regstuk sê, die municipaliteit sal dit gebruik om bo die vloedvlein te bou, en goed is dit. En as hulle nuwe kantoor of school gebou het, dan moet hulle dit so bou dat die water, as daar water, as daar storm is, en goed, dat daar genoeg drainering is. Ja, mens kry siviele ingenieurs. Maar geograwe gaan doen ook 'n impact studie om te sien hoe die erosie werk en hoe die waterskeiding is en dan gee hulle 'n verslag vir die bouwers en dan kan die bouwers verder gaan. Grondgebruik, wie sal dit gebruik? Boere, ja. Want grondgebruik is nie net vir boerderyne, dis of jy kan enigiets oprig op grond. So as jy grond sien en dit word nie gebruik op so aan en daar word studie gedoen al hoor. En hulle sê dat die grond nie meer was, maar het was nie dan word dan kan jy het gebruik om die bouw. Jy is soort van recht, Franco, maar wat van stadsontwikkelingsbeplanning het sonering. Wie weet al van sonering gehoor? Jy gaan nie een rioolplaas langs school bouw. Jy gaan ook, verstaan nie wat ek sê, jy gaan ook nie een fabriek in die middel van een woongebied bou nie, want dan moet sonering wees, die activiteite, of dit nou primaire, secundaire, tertiaire, kwantaire activiteite is, word gegroep gewoon by mekaar. So dis waar grondgebruik belangrik word. En meervoudige verdieping gebouwe, weer eens, dit is as jou pa een dubbel verdieping wil bou, waartoe moet hy gaan? Hoor weet jy wat, dit is nie die eerste keer dat ek een grapje hoor en die ander klas het ook op kan maak. Maar dit is waar, hy moet boontoe gaan, maar voor hy boontoe mag gaan, wat moet hy doen? Bou. Voor die bou. Na architect of... Hy moet plannen optrek, nee, want hoe vat hy die plannen? Architect. Oké, okay, die architect bring hom eindelijk vir hom, want hoe vat hy die... hy moet goedkeuring kry vir dit, nee. So waartoe gaan hy met die plannen? Huh? Nee, hy gaan na die municipaliteit toe, dat die stads- en streekbeplanning het ons goedkeur. Ja, daar kom hulle uit. Dit soos in een of ander courant of so iets en dan. Ja, hy moet dit... Dit is so, typ van een ding in die hek. Die mooi woord vir dit is, hy gazette dit in een publieke forum. Jy gazette dit, dan kan mense opmerkings of besware aan... Dit stem of dit stem. Ja. En die ding is dat die bouingenieurs, veel ingenieurs kom uit en hulle kyk na, het jy dubbel fondasie, jammer, my Engels kom en gaan nou hier, hulle kyk of daar jou fondasie nog een verdieping kan hou, hulle gaan recht rondom jou bure en die bure vraag, luister, is het recht dat hulle opbou, en baie keer dan is daar een bierman wat miskien jou pa is kwaad vir hom, want hy het sy grasnijer geleen en nooit teruggebring nie, dan neem hulle net beswaar om dat hulle moedswillig moet wees. Of partykeer is daar regte mense wat sê, luister, hulle hou van die uitkyk van hulle, hulle te gaste, hy is die uitkyk, bring vir hulle wins in en goed, so dan neem hulle beswaar en dan kan mense nie opbou nie. Ok. Maar dis jou eie grond, nou, ja, jy kan om ander mense tegemoet kom, los jy dit? Ek weet, dit is baie komplekse story van my individuele rechte en groepsrechte, ons sal later daarby uitkom. En natuurlijk vervoer, sê wat jy gesê, wie gebruik die grondgebruik? Wie gebruik die vervoer? Jy het recht gehad by die grondgebruik. Allemaal gebruik die vervoer, van die bankier, tot die bedelaar, tot van die mense wat die asblikke skoon maak. Hulle moet vervoer gebruik om van een plek na ander plek te kom en natuurlijk is dit een laag wat op die geografische inlichtingstelsel is. Ok, so kom ons gaan aan, dat die bietjie langer spandeer is wat ek wou. So, as jy wil, asjeblief, hierdie gaan op die Google Classroom wees, maar skryf hierdie Bolstad 2005se definisie neer van geografie, want as jy die definisie ken, die definisie self, hulle vraag altyd in die examen of toets die definisie, dis 5 punte, en as jy die definitie ken jy ook die proces, want hulle sê, een geografische inlichtingstelsel is een stelsel, een rekenaar gebaseerde stelsel, wat help met die versameling, instandhouding, berging, analyse en afvoer en verspreiding van ruimtelike data of inlichting. So dis die stappen waarvan een proces, dat hulle neem in,
hulle georganiseer dit, hulle analyseer dit, of hulle, en dan laai hulle dit op die internet, op 'n digitale Google Maps of Street View, of hulle druk 'n kaart. As hulle reg is, dan kan ek aangaan sê net so. Praat jy vir almal? Nee, maar is fijn. Ja, ek voel almal moet. Kan ek aangaan jylle? Ja. Nee, dat is nog een of twee wat afskryf. Die ding is dat my mentor-lector het my vra, hoekom ek twee definities het. Want definities hang van die persoon af wat dit gedefinieer het. Geograaf sal 'n ander definitie van ekonomie het as wat 'n ekonoom byvoorbeeld het. Een ekonoom sal net kyk na die transaksies. Een geograaf sal probeer uitfigure hoekom dit op sekere plekke plaasvind en tussen wie dit plaasvind. So een definisie is baie subjektief. Dit is die professie van die persoon wat die definisie skryf, wat 'n massiewe invloed het op definisie by mekaar kom. As jy dit kan onthou, sal jy op universiteit ook baie goed doen. Want die ding is baie keer as jy in 'n vak en dit is miskien ekonomiese geografie. En dan vra jy jou definisie, dan weet jy, oké, okay, ek moet bietjie ekonomie en ek moet bietjie geografie by mekaar sit en daar perspektief gebruik om my definisie saam te stel vir hulle. En goed of nie, so definisie of vraag, kan jy 5 punte in 'n vraag stel gee. Dit is ons rekenaar gebaseerde stelsel, versameling, instandhou, berging, analise en afvoer. So daar staan punte wat jy vervelend kan gee. Kan ek aanbeweeg? Dankie. Kan nou gaan ons kyk na, okay, ek moet sê net hierdie bietjie skuif, sorry julle. Nee man, dan is hierdie fout. Skuif net hierdie uit die pad uit. So, nou gaan ons kyk van bronne van geografiese inligting, data of inligting. Jy kry jou primêre bronne wat gewoonlik deur landmeting, GPS-punte en opnames van en census data. En wat dink jy, wie doen die primêre dataversameling? Ja, die persoon self. Dis kom ons sê primêre. Primêre data is, as jy nou mooi 'n metafoor wil dink, is data soos kinderstories. Nou, primêre data is 'n kinderstorie wat jy self begin het. En sekundêre data is 'n kinderstorie wat jy hoor by 'n chommie. So primêre data is gewoonlik, jy moet self jou kamera of die afmeting op jou rug laai, jy moet daai berg gaan uitklim en 'n meting afneem of 'n foto neem. Met sekundêre data is dit data wat iemand anders gaan insamel het en jy gebruik het vir jou eie bron. Okay, so, die eerste punt by primêre data is die oorspronklike en eerstehandse data, soos jou data. Ongelukkig is dit duur en baie tyd om te insamel, want dit vat tyd om 'n berg te klim en dit vat tyd om opgelei te word. Dit vat geld om opgelei te word, vir geld om toerusting te koop om te gaan tot daar en die foto's te neem. Waar sekundêre data bietjie meer bekostigbaar is en hulle het mos klaar die data bymekaar gemaak, so dit kan vir baie mense. Hulle nie net een, hulle kan daai 'n kopie maak van daai data, kopie. So op die einde van die dag is dit baie meer goedkoper vir baie mense. Die derde punt daar, jy moet spesiaal opgelei word. Ja, wil jy iets vra? Baie keer, soos ons het in ons tweede jaar GIS gehad, die module was duur en dit was baie werk om te weet hoe om sekere opmetings te doen, hoe om sekere datamanipulasie te doen. So, jy word spesiaal opgelei om met data en die toerusting te werk. Dan die vierde punt daar, die toerusting gespesialiseerd in dier, ek het vir die ander klas genoem, dat toe ons in ons derde jaar was, moes ons opmetings gedoen het vir in geografie en omgevingswetenskappe. En op pad uit moes jy basis jou eersgeborene afteken om daai goed van die kampus af te haal. Want onthou, dis baie studente wat daai toerusting gebruik, dis baie duur toerusting. En laaste een is wie weet wat 'n parallaksfout is? Jy het in natuur en skeikunde gedoen. Nee. Parallaksfout, met afmeting, as jy volume afmeet. So, wat basis van die 1, 2, 3, 5 punt daar, die metodes moet van data aansamel moet akkuraat wees, is dat jy moet elke keer
diezelfde methode gebruiken om data te samen. Dus als jij iets gaat aflezen, omdat je parallax had, als je te hoog of te laag die meting aflees op je meniscus, omdat je die meniscus op een vloeistof in een glasbeker. En vooral, jullie het geleerd in natuur en scheikunde, dat als je het aflees, moet het ooglengte wees, moet accuraat wees. En dat is hoe je data insameling met GIS moet wees. Geografische inlichtingstelsel, dit moet diezelfde manier wees oor en oor om seker te maak dat die integriteit van die data wat jy ingesamel het, reg is om te gebruik. Nou, die secundaire data, een van die nadele van secundaire data is, jy gaan uit, jy het een camera wat net bitmap foto's neem. Maar ek het een GIS systeem, een geografische inlichtingssysteem, wat net JPEG leervat. So baie keer die data wat jy insamel, wat iemand anders insamel, secundaire bron, kan jy nie by jou data integreer nie. So dan, dis wat hy sê, kan nie altyd verenig word met ander datatypes nie. So jy kan miskien, die data is oud, die data is onaccuraat, dit is een ander leertype, dit is een ander program wat jy gebruik. So baie van jou data kan dan nie in jy kan het nie gebruik om jou eie nieuwe kaarte te druk en goed soos dit nie. Verstaan jy dit? Maak jy notas achterop? Okay, dan kom ons gaan by die komponente. Komponente weet jy al, dit is makkelijk om te onthou. Ek gaan nou by die metafoor kom met jy kon. Dit is die hardeware, sagteware, mense, data en toepassing. Dit is die vijf hoofkomponente en dit is soos die structuur, dit is die raamwerk van een geografische inlichtingstelsel. Dit is die raamwerk en al die goed wat jy binnen dit doen, is die vleis en die organe wat jy lichaam mee bouw. Ok. Hier is ook op Google Classroom. So ek het hierdie geleen by meneer Slabbert, die metafoor vir, het jy dit laatst jaar ook gedoen? Dat die geografische inlichtingstelsel is soos een kar, waar die bakwerk, wat is die bakwerk? Dit is die frame, dit is die raam van die kar, nee. Die bakwerk is die rekenaar hardeware, die processor, die centrale verwerkingseenheid, die monitor, die sleutelbord en die aftaster. Wat is die ander woord vir aftaster? Kom julle, enig idee? Scanner, dit is een mooie Afrikaanse woord vir scanner. En dan die data natuurlijk word, is die brandstof, want dit help veel jy die kar waar daar staan, maar jy het ons data nodig om met hierdie ding om te werk, nee. So enige ruimtelike of geografische data wat jy inkry daarmee, dis die petrol van die systeem. Dan kyk ons na die bestuurder, en wie is die bestuurder? Die mense wat het doen om die data aan te stop. Ja, die mense wat, dis die mense en die organisaties wat die data, die systeme gebruik. Die laaste man die minister is die machine, wat is die machine? Die motor. Die motor, maar ons kan het ook nie die sagte ware. Dit is die werking, die machine wat werk binnenin om hierdie data te processeer, om een product te gee wat ons kan help om keuses te maak om beter en oplossings te vind. Nee. Kijk. So hier is opsomming van alles. Die harde ware is die toerustings, die rekenaars, drukkers wat ons van gepraat het. Die sagte ware is die rekenaarprogramme en die GIS data. Jy krijg ARC, Info, S3, QGIS. Ons het op QGIS gewerk op universiteit. Juffrou Gunita het saam met my die vak gehad, dit was feeste. Data krijg natuurlijk ruimtelik en attribuut data. Die attribuut data is feite oor die ruimtelike data. So ruimtelike data is waar iets is en attribuut data of nie ruimtelike data is wat iets is, ok. Dan krijg mense en organisaties, ons ontwikkel die systeme, of ons gebruik die systeme self om oplossings of keuses te maak. Dan die processe wat jy ons gaan op een later stadium van praat, dit is soos data standardization, dit is een groot moeder daar, en dan ook om die data, wat ons data gebruik om die data te manipuleer, ons deel data, ons buffer data, ons correlate data, correleer data, om sekere stelle informatie in te kry wat ons help met ons keuse maak. En dan natuurlijk die toepassings wat
sê die sekere sektore, ons het al gepraat van die sektore, wat se tipe sektore gebruik hulle? Ons het gepraat daar oor julle, ons gepraat oor die verskillende lae. Boere gebruik het, wat wie nog? Die regering, almal, ja? Sorry? Polisie, wie sal die polisie het gebruik? Die inval, die Engelse woord vir dit is nou prevalence of prevalentie van sekere misdaad types, wat in areas dit voorkom en hoe, dan kan hulle beplan hoe om dit te beperk of strategie in plek sal, soos hulle sal hee dat die polisie miskien meer daar patrouleer of hulle sal die buurtwacht daar sit, dat miskien die misdaad afneem. Wat nog, julle? Stads- en streeksbeplanning, die sonering waarvan ons al gepraat het, hulle gaan nie net riool plaas die langs Swartkop Hoërskool plaas nie, want hooplik is het afwind nie, opwind nie. En dan, ja, dat moet aangaan. Hierdie gaan op julle Google Classroom wees, as julle daar weer wil gaan weer. En dan kom ons by afstand waarneming. Wat is afstand waarneming? Ek het gesê, ek het julle trik geleer. Wat is haar naam nou weer? Ariana. Staan gaan vir my asblief. Die achter staan vir my gaan. Okay. Kyk nou om en beskryf wat jy sien. Maar objectief, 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 nie persoonlik nie. Wel. Ja. So, ek sien bruin hare. Ja. Skoon klere. Ja. 'N swart masker. Ek kan nie sien te keer oor die uitdruk ek bruin. Nog 'n goeie eyebrows. Okay, okay, okay. Waar staan hy? Achter in klas, nee. So, jou dis passieve waarneming. Sy het nie haar eie elektrie, sy het nie een radarsysteem wat sy geweerkie naam te skiet en kom haar informatie terug nie. Sy het die elektromagnetiese krag van die son gebruik om passief waar te neem. Sy kan kleur sien, sy kan attribuut of kenmerke sien, sy kan sien sy het blauw haare, hy het blauw kere aan, hy het bruin haare, sy kan ongelukkig sy oor nie sien, wat beteken die resolutie van jou sensor is nie goed genoeg nie. Jy kan nie soveel details sien nie. Maar is dit gebruik? Grim. So nee, maar ons sal nou praat oor resolutie, so sit maar vir my, dankie julle. So ek het nou net vir julle gewys wat afstand waarneming is. Afstand waarneming is een sensor wat die elektromagnetische golflengte, die energie, gebruik van die son, wat weerkaats word van die oppervlakte af, op te neem beeld te maak. Sonder het hulle aan mekaar geraak om dit te sien. Nee, sy het net al eie oog gebruik, nee. Jy nou, in die opzicht, dan denk jy aan die oog is die sensor, wat sy sien die kleuring goed, is die elektromagnetische golwe, want kleuring is ons net verskillende elektromagnetische golwe, en het nie aan mekaar geraak nie. So die drie goed neerskryf vir juffrou, sal juffrou die punt vir jou gegee. So, die afstand waarneming skep, hulle samel in, hulle skep of hulle samel in, inligting vir die aarde of landse see oppervlakke, met behulp van sensors op verskillende platforms, jy kan een weerballon daar hê, jy kan een radioteleskoop, jy kan self vliegtuig en satelliete, en hulle neem hierdie elektromagnetiese straling wat weerkaats van die oppervlakte op, sonder dat hulle fisiese kontak maak met hulle. Dis eintlik impressief wat jy daaraan dink. Ek meen, as jy kyk na die elektromagnetiese spektrum, die reënboogkleure wat ons sien, is letterlik so 'n fraksie van julle spektrum. En daar is diere daar buiten en insekte wat baie beter as ons kan sien. En as jy dink daaraan, as jy dink daaraan dink, dan moet jy dink aan spektrale resolutie. Hoe meer bande, golfbande, bande van golflengtes jy kan sien, hoe meer detail kan jy sien. So jy kan infrarooi, jy kan ultraviolet sien. So as iemand ooit vir jou sê spektrale resolutie, dan dink jy hoe meer bande hulle kan sien, hoe hoër is die resolutie, oké? Okay? Sien by my? Gaan dit aangaan? So, sien jy, hier is een valkleur foto, hier is een satelliet foto, hier is een meteorsat foto. Waarvoor word meteorsats gebruik? Die satellietbeelde van meteorsat. Weet jylle? Nee, dit is vir om die weer. Weer, hoe het jy op die weer afgekom? Daar ek nou die bokies gesien daar so, en ek het ook al gesien op die wind, ja,
weer, dit aan meteorologie, meteoset, meteorologie, ons klimaat kan overwerkende. Kijk. En hier is, denk je in de world, ek denk World View 2 of iets soos dit geneem, hy het een baie baie hoë resolutie, ons sal praat oor resolutie nou. Ok, so ons kyk nou actieve en passieve waarneming. Actieve waarneming is die sensor skep en vraag sy, wat sy gedoen het is passief. So en actief is die teenoorgestelde, so met actieve afstandswaarneming het jy jou eie energiebron, wat jy jou energie mee uitgooi, en wat ook al terugkom, geef jou beeld of informatie. Wie kan denk aan die twee types? Daar is een wat daar radar, daar is een wat duikboot gebruik. Wat gebruik duikboot om hulle plek, om hulle positie om die see, ja? Sonar. Sonar, as jy denk aan actieve afstandswaarneming, is sonar. Hulle stuur tankgolwe uit en wat ook al terug weerkaats of terugbounce, kan hulle ons weet hoe ver die ding weg is van hulle. Want hulle weet wat die digtheid van die medium is, hulle weet die digtheid van die water en goed soos dit. So hulle stuur een golf uit, kan terugkom, dan kan hulle sien hoe groot dit is, hoe ver dit is, uit wat materiaal dit gemaakt is, so hulle kan dan weet, is dit een vijand, is dit een ander duikboot, is dit een visserskip, goed soos dit. Kan. Natuurlijk het ons nou klaar passieve afstandswaarneming gedoen, en sal jy dit nou vergeet? Denk net van haar wat denk net aan haar Ariane wat staan en vir hom complimenten gee, dan sal jy goed wees van die examen. Ok, dan kom ons by die GS data, dis net een paar achtergrondse inlichting, bondels georganiseerde feite of inlichting, dit is die definitie van data, maar rekenaars en mense moet die data kan interpreteer, dit moet meer bedoel hee, omdat jy ek sê rooi beteken vorm, iets anders as enig met anders te. So, inlichting is die product van geïntegreerde data of geïnterpreteerde data, en dit is een baie belangrike component van GIS, onthou dit is die brandstof van GIS, en dit is een combinatie van geografische en tabeldata. As ek jou tabeldata gee, is dit geografische, is dit een geografische inlichtingstelsel, nie tabeldata. Nee, wat het jy nodig om die tabel sin te maak? Jy het een kaart nodig, nee. Jy moet die data wat op die kaart is, kan in die tabel is, kan plaas op die kaart om sin te maak vir jou, nee. Ja, nee. Ok, wat het gesê, data kan geskep, dis primaire data of gekoop word, wat koop jy, wat is die vir data koop jy? Sekundaire data, ja. En geografische inlichtingstelsel kan ruimtelike data integreer met ander datastelsels, maar dit is nie altyd moontlik met wat is die vir data nie? Nee? Iemand anders het die data gemaakt? Nee. Ja, so, jammer? Die vraag. Ok, die vraag is, ek het gesê, geografische inlichtingstelsel kan ruimtelike data integreer, maar daar is een probleem betekken met wat die type data. Dit is een ander type data wat hulle gemaakt het of is ouwe. Dit is sekundaire data, oh, jammer. Sekundaire data, jammer, ek sal meer hier kan toe kyk. Dit is hier links van my, jammer. Ok. So geografische of ruimtelike data bestaan uit die geografische ligging, of die topografie, wat is die topografie van die aarde? Die vorm van die aarde, nee. En dit beskryf waar die persoon of waar die plek is, en natuurlijk kry jy twee type posities, jy kry absolute posities en relatieve posities. Wat denk jy is absolute posities? Is dit nie soos as jy jou foon vat op Google Maps en precies van kyk waar jy is? Nie? Ja, maar hoe weet jy is precies daar? Ja, maar hy gee die koordinate, sê dit vir jou tjommies. Ja, so, dit raar, jy het of koordinate of jy het een precieze adres. Kijk, so waar ook al jylle blij, die adres is uniek tot jylle. Kijk, en dan krijg jy relatieve positie, waar is dit? Ja, kan dit nie soos is dit nie soos basis die omgeving? Ok, jylle gaan nou makkelijk kan onthou. Denk aan relatief, jou oma bly langs jylle. So sy is relatief, haar positie teenoor jylle is relatief langs jylle.
So van nou af, as jy ding aan relatieve positie, dis enige positie ten opzichte van een ander, soos as, jou, wie van julle se ma sê, ek gaan gauw dorp toe? My ouma sê. Julle gaan dorp toe, nee. Dan, of sy sê die checkers langs die postkantoor, wie sy ouwe praat so, of die, nee, ek vergeet nou my leed praat, die Woolworths, ek gaan maar die Woolworths by die engine garage toe gaan. Wie sy ouwe het al so gepraat? So dit is een relatieve positie, ok? En natuurlijk word hierdie ruimtelijke data of een vector of raster data getoond. Ok, so vector data, julle weet wat vector data is, nou moet julle saamwerk, ek weet vir feit julle weet wat dit is. Beskryf vir my jou vector data. Nou, dit is punt en lijn. Ok, maar verduidelik wat dit verteenwoordig. Wat is hulle punt verteenwoordig? Dus dit sal, dis al graf of een monument of... Dit kan gebouwe of mensgemaakte structuur hee. Dit kan hoogtes wees, is reg, wat nog? Is enkele entiteit. Ja, dit kan specifieke gebouwe of points of interest, POIs, soos wat hulle het noem in Engels. En dan lijne, wat kan dit wees? Paaie. Contourlijne, dit is briljant. Baie goed, jou contourlijne, ja. Wat van krachtdrade? Dit is miskien nie een solide lijn, maar die stippelijne kan ons krachtdrade en treinspore en al die type goed aanduid. Is Isobara dan begin van? Isobara op een synoptiese kaart, dis waar. Sien jy, alles is so raak so geïntegreer met mekaar in geografie. Van die GIS tot die nederzetting tot die type geomorf en alles so in mekaar. En die polygone of die veelhoeke, wat duid dit aan? Ja, as jy denk aan polygone, ja? Ja, is dit nie soos een naam of die nommer van die straat of iets? Ok, ek wil vir julle sê, as jy denk aan polygone, moet jy denk aan, ja? Is dit die rotse waar die boer is bewerkt op grond? Dit kan area, lande wees, ja? Wat van gebouwe? Dit kan gebouwe ook wees, hoor. As jy op een topografische kaart kyk wat jy vir julle gee, hoe ken julle die mensgemaakte structure uit? Ja, maar dit is specifiek op die topische graal, dit is in die sleutel dat dit een route is, een pad is, en dat is een nationale pad of provinciale pad of een route. Ja, wat is dan een punt wees, as hy so op het pad al gedaan het? Soos een feit, soos wat sy nog sê, is dit dan een punt? Nee, dit is net een sleutel, dit is een symbool. Dit is nie, dit die nie directe betekenis nie, jy die sleutel nodig van die kaart om het uit te... Toe te pas. Ja. So, een veelhoek of een polygoon is of een area, soos bewerkte land, of een woongebied, wat hulle aanduid, dit is gewoonlik ingegleer, of dit kan hierdie zwart blokkies moos wees, wat op een topografische kaart is, wat vir jou wees waar die gebouwe en goed is, nee. Ken jy dit? Ja. Okay. En daar is gewoonlik ook, wat is, daar is gewoonlik so letter ook langs jou, nee. Dat jy weet, dit is een school, of dit is een kerk, of met een begrafplaas het, dan moos nie die symboolkie van die kruis, en goed is dat. Ja, okay. So punt is nuldimensieel, ek sê nuldimensieel, want hy het nie lengte of breedte nie, hy het net koordinate, x en y. Lijne is eendimensieel, hy het lengte, en baie mense sien een lijn as punte wat aan mekaar verbind is. En die veelhoeke bestaan uit verbindingslijne, dit maak een gesloten vorm, en dit die die area of een gebouw aan, okay. So hier sê die verskillende laag van vectordata, jy het jou paaie wat dier lijne aangetoon word. Hier is die eindproduct, die finale product. Jy krijg jou paaie wat lijne is, jou gebouwe wat polygone is, jou punte wat punte van belang is vir mense. En dan krijg jy die grasland. Sal jylle sê, wat sy type vectordata is die grasland daar? Dit is gesloten en dit is ingekleer, dit is area, so wat is dit dan? Wat sê, ons krijg punte, lijne en polygone, wat sy type vectordata? Dit is een draaivlak. Dit is polygoon, want hy moes area aan. So is die gebouwe, ook polygoon is, hy die gebouw aan, is die grasland wat een area is, door die polygoon ook aangebouw. Ok. Daar is ons gaan aan. Ok jylle, dankie dat jylle saamgewerk het, ek waardeer vreselik baie. Gaan vul asjeblief daai in, sal jy toe my môre saambring.